Maar ja, hallo allemaal en ag Hansie, ja, baie dankie vir die geleentheid om my storie te deel. As ek een mens kan inspire met wat ek vanmiddag doen, dan is dit vir my goed genoeg. Ja, ek gaan nou nie ek gaan nie te lank praat nie, maar ja, ek praat nogal in die laaste tyd van dat ons nou so afgesonder is, praat ons nogal baie van hoe het 'n ou groot geraak en hoe word kinders vandag groot gemaak? So om 'n bietjie aan dit tyd te spandeer, jy weet, ek het vandag weer gesê my pa was 'n baie harde ou. Hy het ons maar hard groot gemaak en hy het my op 10, 12 jarige ouderdom moes ek saam met die groot plaasmanne moes ek saam tabak skoffel en ouens wat dit al gedoen het weet. Praat ek reg? Praat ek hard genoeg? Kan jy my almal hoor? En daar van daai weet of van 'n baie klein ouderdom af leer 'n ou sekere goed wat in jou stelsel in vassteek, jy weet waarin jy ook wou sê wat die vorm, wat die fondasie is vir die huis wat jy eendag gaan word. En daar was nie genade nie, as ek van die skool afkom, dan moes ek gaan tabak skoffel of as dit vakansietye is of wat ook al daar op die plaas te doen was. En dan op 10, 12 jarige ouderdom, dan as jy baie wind hier in die oggend vroeg, dan begin jy nou hard te werk en maar hier by 11, 12 uur en as ek kan, dan is jou gewoon nou al 'n bietjie uit. En dan moet jy maar jou ruitjie uitskoffel, al is hy nou daar en al is hy nie klaar nie. En daar het ek geleer om te onderhandel, jy weet, en ek het op daardie ouderdom, maar een van die ander sterk manne, ek het hom gesê, sou help my 'n bietjie om my ruitjie uit te skoffel, dan sal ek weer 'n bietjie na jou kyk Vrydagmiddag. En ek het op daai oomblik, daai klein ouderdom het ek eindelik al begin om ete entrepreneur te wees. In die sin van ek het pynappelbier gemaak. Ek dink dis dalk iets wat ons weer kan nou probeer. En dan het ek altyd vir ou Damman was die ou se naam, wat ek altyd vir hom gesê, hoorie man, as jy my nou help met my twak, met my rykies uitskoffel, dan sal ek vir jou nou 'n bordjie verniet gee die een van die week. En so het ek daarom toe dan my job gedoen gekry om weer te onderhandel met ouens en met 'n ou te negotiate om te gedoen te kry wat jy wil gedoen hê. En so het ek met die gemmerbier en met die negotiations het ek toe nou later genoeg geld gemaak om by die einste ou Damman het my eerste fiets te koop vir R8. Kan ek goed onthou. Het ek die fiets vir R8 gekoop en ja, en so het my lewe eintlik maar begin. En ek is maar weermag toe soos die ander ouens het klaar met skool gemaak en weermag toe en saam met pa begin boer. En die geleenthede het op 'n ou se pad gekom, net soos wat jy nou maar aangaan, ons het op 'n klein stukkie grond geboer. Ja. En soos die geleenthede verbykom, dan kom maar nog 'n plaas in die mark, dan koop jy hom maar, dan is jy so. En jy's later begin jy voel soort van jy's king of the world en jy het niks kan verkeerd gaan nie. Jy koop net nog 'n plaas en nog 'n plaas en nog 'n plaas by. En toe die volstuis ding nou daai jare toe dan nou oorstok in die goed in die mark is en dit toe ek nie 'n slag geskiedenis gehad nie en toe van die 10,000 volstuise min of meer wat ons mee geboer het, het hulle toe vir ons 'n quota gegee vir 500 en toe is dit nou maar amper soos wat nou gebeur, toe word die mat onderhou uitgeruk en jy kon nie eenvoudig met die kloutjie by die oor uitbring nie. En lang story kort te maak, toe het ons basies alles verloor. Ek in 97 het Augustus maand het is my pa oorlede en in 98 het ons uitverkoop. En my broers en hy selfe tyd oorlede en ek het sonder 'n werk gesit met my vrou en twee kinders en my broer se vrou en sy het drie kinders gehad en ons het nie een van ons uiteindelike inkomste gehad nie. En toe was 'n rowwe tye, jy weet, jy is maar plat geslaan en jy moet jou kop hoog hou en jy moet maar vorentoe gaan. En ja, jy het daar leer jy dat die genade is groot genoeg vir 'n ou. Daar's altyd genoeg genade vir jou, jy moet net glo. En belangrik is jy moet leer om saam te werk met jou gesin en saam met jou familie. En my vrou het agter die bakkie het sy 'n plaaswinkeltjie geran, agteruit 'n treilertjie uit. 'n Mobiele winkeltjie. So. Dit het gesorg dat ons nooit nie kos op die tafel gehad het nie. Maar om daai toe was dit so van jy's een van 'n paar, nou soos weet een van almal is deel van hierdie ding wat nou gebeur. Maar so het ons maar elke dag en 'n paar goed wat ek geleer het, jy weet, jy moet nooit jou geloof verloor nie. Jy moet nooit
ophou om voor en toe te kyk, maar en die ander ding wat ek geleer het is, jy weet, om dit wat agter is, is verby, jy kan daar niks doen nie, dit wat voor jou is, het jy geen beheer oor nie, dit moet nog gebeur, so om te stres oor dit, dinge wat agter is, help jou niks, om te stres oor goed wat moet gebeur, help jou ook niks nie. So jy het een dag voor jou, en dit is die dag wat jy die beste van moet maak, ja, en dan moet jy ou, en dan die ander ding wat ek ook geleer het is, weet, jy weet glad nie wie jy is nie, voordat jy nie onder baie druk gesit raak nie. Jy weet nie wat is jou vermoëns nie, jy weet nie wat is jou potensiaal nie, jy weet nie, as jy nog nooit getoets was nie, dan weet jy nog eindelijk nie, wie is jy nie. Jy weet nie wat is jy in staat toe en wat kan jy alles doen nie. En ek het al daai goed maar geleer oor die tyd en ja, en ek moes, ja, dit is maar harde werk gewees, dit bly nie achter nie, en nou met drome, jy moet iets kry, en jy moet ander moet dink, ek het maar ander moet dink, alhoewel ek die droom gehad het, om die Swartbergpas te ontwikkel, as een toerisme attractie, en as jy met my stel maak, as ek te verlang en te veel praat, Frans? Gaan aan, soblief. Ok, stop my, maar ek, ja, ek het, toe ek 10 jaar oud was, het ek die droom begin kry om die Swartbergpas te ontwikkel. Ek weet nie, hoekom ek altyd die moeilikste goed doen nie, want dit is om die toer op rateer, mark, die ens wat weet waar het gaan, om die mark in te kom, om die busgroepen te kry, is die moeilikste deel van die mark, en om een product te ontwikkel, wat nog glad op die map is hier. Dis soos om die berg met kaalvoete uit te klim, maar op een manier het ek het weg gekry, om daarom suksesvol te wees. En die event ding het toevallig oor een ouse pad gekom, en jy moes goed kry, jy moet iets kry wat jou cashflow aan die gang kan hou, en ou gaan nou maar baie dier dieselfde type ervaring, want waar ek nou sit is 90% van my inkomste stroom plus is nou afgesny, ek sit nou met soos in geen inkomste nie. Die event kant, ek het paar inkomste stroom al juist inkomste stroompies geskep, so dat ek al my eiers weer in een maandjie insit. So ek het die event catering, wat die hele land vol werk, wat allemaal ken, en dan het ons die padstal wat die mense van die pad af kan indraai, en ietsie kom eet of drink of so, en dan het ons die tour, die toeriste kant, waar die tourbusse kom, en vat ek hulle op excursies en goed, en dan eet hulle ook by ons, en die boerdery beentjie, en dan soos ek sê, en nou het drie van die vier goeders wat ek mee bezig is, het net soos het, ek vergelijk het met die trok wat in die kraanse vastgejaag het, het net soos in, ja. Allemaal weet wat nou gebeur het, het nou, so ou word weer eens hard getref, so ek is my volle aandag gaan nou op die oomblik, en wat doen nou met nou wat voor jou is, omdat ek nou al een ervaring gehad het, en wat het ek, voor my, wat ek die beste van kan maak, en wat moet ek nou doen met dit wat voor my is, so, ek is voluit bezig om, ek het vanochtend vir ou gesê, ek begin en ek maak een bezigheid toe in een dagse tyd in my kop, jy weet, ek kyk en ek sien, jesse, hier is een geleentheid, en ek gaan met dit, en ek dink aan dit, en ek dink het uit, en dit en dat, en dan hoor ou nee, jy weet, een van my projekte wat ek aan gedink het was om my groot maatskappye se kantore te begin om simply the best droewors en biltong, want ek het 'n vleisfabriek om die goed te begin verskaf, maar soos in die heel beste, my skoonseun is by Capitec se data bestuurs, want een data sê nie, die manne gaan nie nou meer van die kantore al werk, en hy toe, en nou doen jy weer, nou moet jy nou maar aan iets anders dink, maar ek dink, as jy eers gaan sit het en gesê, jou situasie evalueer en jy sê vir jouself, ok, hier is ek, ek is gezond, ek het een lichaam wat kan werk, ek het genade, ek het my gesin om my, ek het een huis, ek het wat het ek alles, dan gaan jy nummer 1 besef, jy is eindelijk baie bevoorreg, en het meeste van ons is baie bevoorreg, en ek dink, as jy dan een bevoorreg is, probeer om my hand uit te steek na een ander auto wat nie so bevoorreg is, he. Maar, ek het ou besef ook in die tye dat jy te klons en wat eindelijk naar jou toe kyk, en in my geval nou, jy het pas in, alhoewel ek nie een groot bezigheid het nie, die ouders kyk naar jou en hulle verwag eindelijk, jy weet, jy moet antwoorde hee,
So jy moet as jy in 'n leiersposisie is, moet jy maar hard probeer om die antwoorde weet iewers vandaan te kry. Maar ja, soos ek sê, op die oomblik is ek baie positief, behalwe die finansiële terugslag, en dit moet ook mooi dan die goed kyk, die finansiële druk en ja, en ekonomiese druk is een tipe druk wat jy ook kan ervaar. Maar daar is baie ander soorte goed wat baie erger as dit is. So, ek het toevallig, of nie, miskien nie so toevallig, ek weet nie hoe nie, maar ek het, waar ek op die oomblik sit, dat ek met die omdraai van die millennium, denk ek, het ek gedink, maar if the worst comes to the worst, wat het nou nodig om te leef? Hmm. En stelselmatig het ek die plekje nou so ontwikkel, dat ek my eie elektrisiteit het, my eie groentetuin het, my eie kamertjies het, my eie vleis het. So, alles wat nou wel sikker goed hee, ek het daarmee, ek het een stoorkie vol drank op. Klopie drank ook, maar toevallig het het al so gebeur, dat die ou, ja, dit is maar my story. Ek denk, ou moet net jouself nou met positieve denke bezig hou, want is die kop, jou kop wat jou siek maak. Ja. Ek weet nie van nog iets is, Jans. Ja. Hallo? Nee, ek hoor jou duidelik, Kobus, dank ek. Jy het eintlik gepraat oor wat is jou advies vir mense, ek hoor het, so ek dink ek wil vra, jy weet, vir die rest van die deelnemers, jy weet as jy hulle vra het of opmerkings om asseblief deel te raak van die gesprek. Ek wil net graag dankie sê, Kobus, jy is rarig een inspiratie vir my op die stadium. Ons het een klein gasthuisie gekoop in Oudtshoorn, en ek het werk in Oudtshoorn, en ons hele plan is om is. Ek het intussen my werk hier bedank, en ja, ek gaan nog steeds afkom sonder die gesin. Sodra die lockdown lig. En ja, ek gaan basies dan weer daai kant aangaan en hopelik kan die werk wat ek gekry het ook voortgaan. Maar ja, dankie vir jou inspirerende woorde en dat mense besef, jy weet, jy is nie die enigste ou met die dinge partykeer die volgens plan loop nie. En ja, nee, dankie. En ek het baie bewondering vir jou wat nou vir die tweede keer basis van vooraf begin. Dankie. Ja, ek wil ook net, Kobus, ja, dit is baie inspirerend om te hoor. Jy ken vir Johan Brooks, is mos my partner. Ons is in precies dieselfde boekie op die oomblik. So, dis ook 'n ding van al jou werk vir maande en maande voor en toe het nou net verdwyn. Is net weg en ach, en is dit goed om te hoor, jy weet, dit is, want ek geloof ook, soos wat jy gesê het, is jou kop wat jou siek maak, jy weet. So as jy dit kan beheer, as jy jou gedagtes kan beheer, en jy weet, I've got like that stupid belief that things will be okay, you know, and I'm just going to cling to that. So ek weet, een mens moet intussen aan wilde dinge dink om te doen, jy weet, wat moet jy doen, wat kan jy doen, en een mens is ook nie meer 20 nie, so, jy weet, dit is, daar is een klomp fantastische goed wat een mens seker online kan doen, en daarin wat nou nie van toepassing is op een mens nie, maar, ja, dit is goed om te hoor dat ander mense ook deur moeilike tye gaan, en daar deur kan kom. Dit is wonderlik om dit te weet en te glo. Hi, dit is Lisa. Kan jy my hoor? Ek is op my telefoon, so ek wil nie seker maak. Okay. Dankie, Kobus. So, dit kan nie maklik wees om jou story te vertel vir mense wat jy dalk nie so baie goed ken nie. So, baie dankie dat jy oopgemaak het vir ons. En, baie van dit wees baie raakpunte wat ons almal nou kan ervaar en op die oomblik wel meer deel ook. Ek is gelukkig dat ek vir internasionale maatskappy werk en ek werk nog altyd
van die huis af, vanat ons in Australië woon. So gelukkig by my gaan alles aan soos gewoonlik en ons het ten minste een inkomste in ons huisgesin. Maar presies wat jy gesê het is, jy weet hoe bevoorregd ons is om veilig, gezond by mekaar te wees. En jou woorde wat jy gesê het van as jy bevoorregd is, reik uit na ander. Laat my dink aan Karin Zoid se liedjie wat sy sing, weet al gaan as die lewe vir jou sleg voel en al is dit vir jou so sleg, reik net uit na 'n ander. En ja, ek dink om kop bo water te hou in die emosionele warboel van dinge wat aangaan. Is dit fantasties om by so 'n projek soos hierdie te betrokke te wees en ook soos jy wat vir jou dit wat jy het, uit jou arsenaal van vleis en groente en goed vir jou staaf kan gee, dit vir die mense kan gee wat jy weet vir jou werk. So dan vat dit ook jou kop weer van jou eie omstandighede af en hoe sleg dit nou ook al vir ons is, maar dit is sleg vir almal. Maar ja, dankie vir jou deel vandag. Ja. Ja, dankie dat jy jou lewensverhaal vir ons vertel het en dit is regtig 'n verhaal van iemand wat al moeilike tye gesien het. Ek het gehoor van die gedeelte wat jy vertel het van hoe jy vroegtig geleer het om te negotiate, te onderhandel en dat dit was definitief 'n pilaar vir jou en sekerlik is dit ook waarop jy nou staat maak, dat jy al baie uitgehelp het moeilike tye uit. Ek het gehoor van die gedeelte wat jy sê dat 'n menslike karakter kom werklik waar eerst en voor wanneer jy onder druk is. Dit is vir my so mooi en dat jy sê, moet nooit jou geloof verloor nie, moet nooit jou gesin verloor nie. Wees wie jy is en dat die mens kan nie agtertoe kyk nie, die verlede is verby, al wat jy het is môre. En dit maak vir my enthousiasties. Dit gee vir my vrede dat al wat ons het is vandag en al wat ons het is môre. Ek moet sê in my geestesoog sien ek jou besigheid en ek wens ene, kan ons dit net terugdry, laat ek net so weer daar by jou plek kan iets gaan koop nie. Ek wens ek kan vir jou sê, wil jy nie vir my iets stuur deur die lug nie of aanlyn aanpos nie. Want ek sekerlik is jou naam is iets net soos Kentucky. Dit is iets wat almal ken, dis iets wat almal by feeste ken. En jy het definitief 'n naam vir jou gemaak en dis 'n naam wat sal bly. En ek glo dat selfs na hierdie tydperk is dit iets wat jy nie weer sal kan optel. En dis wat ek hoop vir jou. Baie dankie vir jou, dat jy jou lewe met ons gedeel het. Ja. As daar iemand is wat iets wil vra, dan is jy welkom, want ja, ek het maar kort stukkie eintlik vertel, weet, van wat oor 'n ou se lewe gekom het en hoe dit gebeur het. Maar ek moet sê, gister het my vrou in die kamp amper in trane gebarst. Want ek, die ouds van wat my goed ken, sal weet, ek krap my altyd en ek probeer enige ding. So wat ek ook nou op die sideline doen, is ek en die buurman het sommer so 'n klein voerkraakie begin. En sy deel van die werk is om die skape te voer en die goedjies te kry en my deel is om die goed te verkoop. En om die finansieringkie gereel en gedoen te kry en ek weet nie, julle ken sien allemaal vir Skilly by Spar, maar ek dink Skilly is een amazing voorbeeld van local ondersteun local. En ek weet dat Skilly byvoorbeeld by ouwe waarvoor sy lammers koop, soos in die contract amper met die ou. En elke liewe ou, ek meen ek het broccoli, ek het blomkool, ek het
peppers, ek het spinasie, ek het alske goed hier op die plaas. Elke liewe ding wat ek het, koop hy by ons. Het teen 'n goeie prys. En ek het nooit gedink, hy sal ook die lammas koop. En hy koop nou basis al my lammas. So, yes, is great. Dis great dat ek dink en mense support mekaar. Sorry. Ja. So ek dink ek sien meer goeie goed uit corona as slegte goed. En my eerlike opinie is ons het die aarde die rus nodig. Ons het rus nodig. Ons het nodig om te reset. En alhoewel het moeilik is, is baie moeilik, is nie maklik nie. Die mense om jou moet jy positief probeer hou, al is jy maar 'n bietjie die mekaar partykeer. Maar vir my persoonlik is het, behalwe die finansiële deel, sien ek net positieve goed. Wat ek dink, hou gaan uit ander hoeke uitkyk, mense kom nader na mekaar toe, gemeenskappe kom nader na mekaar toe. En mense begin mekaar te ondersteun. Mense begin binner te skinder en sleg te praat van ander en hulle begin mekaar se nood raak te sien en hulle begin iets te doen aan dit. En ek dink dit is wat ons Vader in die hemel wil hê ons moet doen. Ons moet in liefde met mekaar leef en mekaar se hande vat. En dit is die positief wat ek in dit uithaal. Ja, Kobus, my naam is Tanya. Die gedagte wat vir my opkom is, hoe, kyk, jy is nou 'n prominente man in die dorp, mense ken jou, jy weet, en ek dink allemaal in hulle binnenkamer voel bekommerd en bevrees en vulnerable. En ek dink wat rarig vir my uitkom in hierdie gesprek is hoe allemaal identificeer as iemand anders sê hoe vulnerable hulle voel op hierdie stadium. Ja. Okay? Yeah. En ek dink dit is 'n bydra wat ons allemaal kan lewer, maar veral prominente mense soos jy wat bereid is om te sê ek is rarig, rarig in die shit, maar ek is okay. Jy weet, hierdie is hoekom ek okay is, dis my hoop, dis hoe ek te doen. Ons gaan nie deur taf te wees, hierdie ding survive nie. Jy weet, ek dink dis juist deur ons bereidwilligheid om vulnerable te wees, wat ons mekaar gaan sterk maak om dit te oorleef. So, ja, ek dink jou vulnerability maak ander mense sterk. So, dankie vir dit. Dankie. Hallo Kobus. Ek het actually niks dieps om te sê, maar ek wil net dankie sê vir jou deel van die story. En ja, it is quite weird to see someone so vulnerable. Like, I'm not vulnerable. So, ja, it is quite inspiring. And to hear everyone's reaction to that and stuff, it's, yeah, thanks a lot for that. Yeah. Ja, ek wil net vir ons dankie sê vir die geleentheid, want ek dink, soos ek dink as hierdie corona ding, eendag ons om 'n slag in die bed kan kry en sy kop toegooi, dan gaan ons baie stories hê om te deel en ons gaan nader aan mekaar wees en ons moet net nie, ek dink ou moet dit dan koester. Weet, dit wat jy nou leer moet jy nie vergeet en nou moet dit koester. Pieter het nou so beweging gemaakt wat gelyk het of hy iets vir sê, so ek weet nie of hy reg geskuif het op die stoel en of hy het veel gesê het nie. Kobus, ja, dankie.
Kan jy my duidelik hoor? Ja, ja, ek hoor jou baie mooi. Ek sien jou al die hele tyd, jy lyk so ernstig. ja, sorry, ek hoor jou mooi. Ek luister aandagtig, want ek het maar ook in daai wel die groot geraak. Okay. Okay. Maar, ek is, soos jy weet, is ek al 25 jaar by Klein Kroo CKI, en hierso het ons ook maar oor die jare krisisse ervaar, groot krisisse, en vir my persoonlik kan ek identificeer in dit wat jy sê. Ek glo daaraan positiewe energie, gebruik jou energie positief. Dit help jy om te gaan sit in sak en as en sê, alles om my is nou toe en daar is nie 'n plan vorentoe nie. Ek met die genade van ons Vader en planne maak, kan ek vir jou sê, situasies waar ander besighede gesê het, hoorie, daar is geen uitweg nou nie, die wêreld val om ons plat. Ek meen, die besigheid wat ek werk is, dis nie 'n necessity nie. Dis 'n vere stoffer, 'n boa, gekleerde vere, dis alles goed wat 'n ou kan beskou as 'n luxury. En as ek kyk oor die 25 jaar wat ek in die bedryf is, COVID is nie die eerste krisis nie, dis verseker seker die grootste, maar ons het oor die jare, was daar in verskillende dele van die wêreld, was daar groot uitdagings, baie groot probleme, ekonomiese probleme, politieke probleme, want ons doen reg oor die wêreld besigheid. En as ek kyk hoe ons deur positiewe ingesteldheid, deur anders dink, deur die heeltyd net te fokus op dit wat 'n verskil kan maak, het ons deurgetrek. En die belangrikste was by ons gewees, in my fabriek werk tussen 160 na 250 mense toe. Dis mense wat net in jou oog kyk, want dis wat hulle hele lewe gedoen het, party van hulle 30 jaar diens, party van hulle 40 jaar diens, party van hulle 5 en 10 jaar diens. Hulle vertroue is op jou, daai verantwoordelikheid is op jou, en jy weet, daai mense, elkeen onderhou 5 na 6 na 7 ander mense toe. En as jy ou gaan kyk, as jy die mense by mekaar, jy sien in hulle oë, as jy met hulle praat, hulle is ten volle van jou afhanklik en hulle glo en vertrou. En hoe jy kan saamwerk en 'n besigheid kan deurtrek, is alles wat, soos wat jy ook maar gesê het, hande vat, uitreik na mekaar toe, positief ingesteld wees, moenie kyk na dit wat nie gewerk het nie. Bou voort op die suksesse wat jy gehad het en maak seker dat jou verbintenisse en jou vennootskappe met jou kliënte en verskaffers op so vlak is dat almal mekaar kan ondersteun. So dis 'n mond vol, maar soos ek sê, in die kort loopbaan het ek al ook baie van hierdie uitdagings ervaar en het ons ook al baie klappe gehad van voor. Ja, Pieter, ek dink dis great wat jy sê, want ek dink ou soos jy in jou situasie, miskien ek in my situasie en 'n paar van die ander mense ook wat dalk in die groep is, of ek dink die ouens wat al in sy lewe deur hierdie tipe krisisse is ongelukkig baie min. So ek meen en dit is, hulle het nou die positiewe ouens nodig om vir hulle te sê, hierdie is nie die einde van die wêreld nie, dis die einde van hoe die wêreld gewees het. Die nuwe wêreld gaan nou begin op 'n ander manier. Ek meen as ek so terugdink, weet as ek nou terugdink aan my verlede en dit wat ek gehad het 20, 22 jaar terug toe ek gerestart het, ek was 40 jaar oud, en toe het ek letterlik 'n ou bakkie en 2 ou weermagtente gehad wat soveel gate was, as 'n ou in die dag van onderaf deur hulle gekyk het, gelyk die sterretjies skyn deur die tent. So niemand kon dit meer gebruik het nie, weet. En 'n paar mense wat verlig was om te werk en 'n paar draaidromme. Ek weet, dis letterlik waarmee ek begin het. En ek kyk wat ek nou het, dan is ek ongelooflik bevoorreg. So ek wat ek probeer is, wat nie in so'n situasie was nie. Ek dink
hulle besef nie eindelijk wat hulle nog miskien het, wat hulle mee iets kan doen nie. En ek denk, is die vreemdheid en die jy had hem al, ek wil amper sê, tsunami wat die ou getref het nou. En hy is nie gewoond aan die situasie nie. So, ek denk, ons moet gaan rustig sit en denk, wat is al wat ek positief uit die goedheid kan haal? Want, dis meer die vreemdheid en die dinge nog nooit in die wereld gebeur, maar as ou gaan sit en denk aan wereldoorloog, jy gaan denk aan die boereoorlog, jy gaan denk aan die groot trek. Toevallig het ek vanoggend op die radio, ach, op die Kijknet kanaal, die godsdienst gekyk, en hoe die Israelite vir 40 jaar door die woestijn getrek het. En ons het klaar nou oor 3 weke, jy weet, 40 jaar, Jezus, 40 jaar is een lang tyd, jy weet, wat ou die woestijn. En die ouse boodskap was vanoggend gewees van, daar kom een woestijn in elke ouse lewe. Jy kan nie elke dag in die oasis leef hê. So, weet, wat doen jy as daar woestijn in jou lewe kom? En ek sê weer, is ons wat 3 weke of 6 weke of 8 maande of 1 jaar nou moet suffer, weet, dan is het nog steeds 39 jaar minder as wat die Israeliete gesuffer het. So kom ons stel ons koppe op, man. Sta jy. Is nie so erg nie. Ja, nee, ek stem saam. Ek stem saam. Ja. Daar is een geleentheid in elke situasie. Ons moet om gaan soek en ons moet om ontwikkel, ons moet hardloop met om. En ons is een kreatieve volk by mekaar. Ons kan, ons, as ons heel allemaal saamwerk en handen vat, gaan ons beter ideeën kom. Definitief beter en sterker. Ja, en ek denk die local support, local ding, is iets wat ons moet gaan vat en ontwikkel, want ook gegewe die hele aansteeklikheidskwestie rondom hierdie ding, is hoe minder vreemde mense in ons dorp inkom, hoe beter. So, hoekom wil jy, ek meen die KKK het ons allemaal hard geslaan, dat hy ons harder is verander, maar eventually, as die KKK gebeur, dan sou hy baie van die pesie in ons dorp gewees, ek is oortuig van dit. Want plekke waar die broedplek is in Gauteng is, baie Gauteng is, kom ons nou maar hierna toe. So ja, ons het een financiële verlies gehad, maar dit kon een baie groter ding in ons dorp gewees, so dit is al klaar een baie groter positief vir my. Welkom, Ronel. Dankie. Beloof, ek sal nie weer eens saambring nie, beloof. Hallo, Ronel. Hallo, ek is so jammer, ek het so laat ingekom, maar ek sal die hele gesprek, ek wou dit so graag hoor, en ek kan net al afleid wat jy sê, dit moes een amazing gesprek gewees het, so ek kan die hele ding weer kyk. Ja. Kobus, iets wat my toe jy nou vertel het van, jy weet van, jy het, daar 1997, 98 jaar, jou broer is dood, jou pa is dood, jou plaas is uitverkoop, jy weet, dit voel vir my, jy weet, wat het jou laat kop optel, jy weet, hoekom, ek ben het ons makkelijk, amper wil ek sê, dan om jou eie lewe te neem, of om kwaad te wees vir die wereld, of om te blameer, hoekom het ek net die slagquota van 500 gekry, jy weet, as ek 10.000 voels het, of so, jy weet, wat het jou, ek is geïnteresseerd in daar, jy weet, daar moment tussen waar jy alles verloor het, tot waar jy begin het, om jou kop op te tel, wat het daar gebeur, hoe verklaar jy dit? Yes, Hans, as ek nou moet mooi terugdink, omdat ek 'n arts entrepreneur is, om jou die vraag te begin antwoord, ek is 'n arts optimis en 'n arts entrepreneur, so ek sien altyd baie meer geleenthede as wat ek probleme sien. En dit was verskriklik moeilik. Ek onthou, daar was 'n Indiër ou van Engeland wat
voordat ons die plaas verloor het, het hy belangstel om al die plaas te koop. Mm. En ek was met hom in onderhandelingsproces. Soos ek sê, ek het mys op klein ouderdom geleer om te onderhandel. Ek het naar die bank toe gegaan en vir hulle gesê, luister, hier staan paar honderdduisend rand se oeste op die lande. Gaan julle dit nou verloor op pad naar die veiling toe of wil julle my aanstel as 'n bestuurder? Ek ken mys alles om na die goed te kyk. So ek het onmiddellik inkomste kon skep vir myself. En ek hulle ook oortuig dat ek is nogal nie goedkoop. Ek wil ordentlik salaris hê. En ek weet die feit dat ek en op die veiling self het was daar klomp ouens onder andere die Indiese ou wat allemaal saam, ek was half in die middelpunt van die verkooptransaksie ding, omdat ek is maar 'n aardsmous, weet ek smous maar net of 'n roosterkoek of groente of vrugte of skape whatever, weet ek is 'n aardsmous, noem dit nou maar 'n smous. So ek was in die middelpunt van die hele verkoops van die 5 plase en toe het die Indiese ou het sy dinge toe plat geval. Hy wou al 5 die plase koop en dan sou ek die goed bestuur het en nou my kop het in toerisme toegestaan en dan sou ons nou van al die huise gaste huise gemaak het en sulke goed. So ek was met positiewe goed besig, verstaan jy? Ek het nie tyd gehad om te sit in chunk, weet ek, ek het nie tyd gehad om te sit in wonderlekkie, ek moes maar net aan. En toe die ou se ding platgeval, en toe sien ek my hierdie geleentheid van almal bel my nou, om uit te vind nou, hoe werk die ding nou, want hy was die tweede hoogste beer op die grond, en daai ou bel, en daai ou bel. En toe identificeer ek die ou, wat die hardste, of die ergste was agter die familieplaas aan, en die ander plaas aan die oorkant het weer weinig water gehad, toe sê ek vir my, as hy die een dam nou vir die ou bygee, dan sal ek sorg dat hy, ek is toe al die agent, ek raak toe omdat ek die agent van die klomp plaase. En sê ek vir my, as hy nou die een plaas, as hy nou die dam en die pipeline vir die ander plaas bygee, dan sal ek sorg dat hy die ou is wat die familieplaas kry. En toe sê ek vir die ander ou wat nou die ander plaas koop met die min water, toe sê ek vir hom, as hy die dam in die pipeline by hom wil bykry, dan sal ek vir hom organise, maar hy moet vir my 100.000 rand gee vir dit. En toe het ek al 100.000 rand wat 20 jaar terug, seker dan nou op 6 of 800.000 werd is, wat so. Ja. So ek was die hele tyd besig om te negotiate en om planne te maak. En ek moet vir jou sê, die ander ding is, omdat ek daarom nie teweerige type ouwe sê, het die hele paar ouwens my het werksaanbiedinge gemaakt, so Saag Jonker het my 1 of 2 keer gebel, en ouwens het die Noordkaap het my gebel, om hulle plaas van hulle te kom bestuur, en my vrou het sekuriteit gesoek, en sy het gesê, maar, Eesie, maar kom ons gaan doen dit, want Eesie, kyk hy mooi huis, en daar is een swembad, en daar is dit, en ek het maar die malerige, alstallige, het luk in my van, het is een ding wat ek my swak is, en dis moet verloor, ek het so my swak verloor, so ek het net besluit, in my achterkop, ek gaan nie, as dit nie rechtig nie nodig is, gaan ek die fight verloor. En dan moet ek vir jou sê, wat, daar was een keerpunt gewees in die hele proces, toe dit so swaar gegaan het, want my pa was mis oorlede, in die augustus maand, en toe was ons hier by die, in my, die april my maand, toe die een aand, het my pa in een visioen na my toegekom, dit was hier een droom, dit was een visioen, en hy het my stijf vastgehou, en my so mooi in my oog gekyk, en vir my gesê, ek moet nie bekom wat wees, dit sal met my goed gaan. Ja, en ek het dan dit vastgehou, is dit? En ja, ek het survive, ja. Tja, Kobus, dankie dat jy het met ons deel, he. As ek kan vraag nou, nee, ons om Kobus het sy levensstory met ons gedeel, as ons net 1 of 2 woorde kan neerskryf, wat ons nou voel. Sommige hier in die, daar everyone in the meeting.
Is dit jou profile pic wat al ek in die agtergrond hoor klop is? Ja, een van hulle ja. Okay. Ja, dit is 'n voorreg om hulle by my te hê, man. Yesie. Just so. Ja, so ek, dit voel vir my, ek dink een van die kern values van ons ULab en Dankie Roo Connect groepie is dat ons stories mekaar deel wat nie algemeen gedeel word nie, en local stories hier uit ons omgewing. En Kobus, ek dink ek kan nie genoeg vir jou dankie sê. Jy weet dat jy jouself so oop maak hier voor vreemde mense nie, en ek kan sien, ek dink ons kan sien dat jy die hoekom jy sukses van goed maak, want jy daai courage om binnenkant toe te kyk en vulnerable te wees. En dit is baie moeiliker waarskynlik daai tipe van dapperheid as om met iemand dalk 'n deal koppe te stamp. Jy het arm te druk daar buite om hierdie te doen wat jy nou gedoen het. En ja, so ek weet nie of al van julle is wat wil iets byvoeg nie, maar ja, ek is dankbaar dat ons na jou kan luister. Kobus, daar kom 'n gesegde by my op wat sê, ek dink dit gaan iets in die lyn van there's nothing as strong as real gentleness and nothing as gentle as real strength. En dit is wat ek voel wanneer ek net hierdie laaste stukkie geluister het. Ek sal sien uit daarna om die hele gesprek te kyk. Baie dankie. Plezier. Ja, ek kan hardop wees as ek moet. Jy moet jou man kan staan in die saak wel. So ek hou nie van beklein nie, maar as ek moet, dan moet ou maar, jy weet, maar ek probeer om dit te vermy.